Okay, so this video is just basically a day in the life in China as a South African living and working and teaching in China. I'm trying not to take myself too seriously, to be quite honest with you. So just bear with me. Like, follow, share, subscribe. Okay, so we're gonna show you guys how easy it is to catch a ride, a taxi here in China. So you just use your Didi app and it's quite easy. Usually wait 2 to 3 minutes. The driver actually just arrived. 右转，左转，随后100米上高架。 So the nice thing actually about getting a taxi in China is that there's actually a language barrier, so it's dead quiet. It's like dead, dead, dead quiet and silent in the taxi, especially with the electric vehicles. So obviously there's no sound on the road, but with the language barrier, there's no need to communicate or to talk or have any small talk about the weather or whatever. So that's really good. And if I'm being completely honest, I think getting a taxi is one of the more expensive mode of transports you can use in China. I think that using the metro or just grabbing a share bike or Lime bike or a scooter is actually the best mode of transport and the easiest and the cheapest way of transport. But unfortunately, sometimes when we want to go to a specific place, we don't know at which stop we are supposed to get off and which line to take of the metro. So unfortunately, sometimes you get a bit lost, and therefore it's much easier and more convenient. Say bye bye. Bye bye. So we arrived now. I think it was about 20, 25 minutes. 20 to 25 minutes. I think it was about 25 to 30 RMB in total. For I'm not sure how many kilometers we actually went on for, but yeah, we're actually stopping for a coffee and something to eat. So. Okay, so we have cats, a cat calendar. And then this beautiful, it's a cake restaurant. Look. 放冰袋里会放这个。 Terug gaan ons settings doen. Plak dit erbij. 30 RMB, 35, 38 RMB. 38. Price wise, it's not too bad. Voila. It's nice. Roomys. So, straw means 吸管. Hi, 谢谢. Yeah, so beautiful. Oh, thank you. So dis nou 'n geval, sy het bestel wat sy wil hê, nie wat ek wil hê nie. Ek kan wil hê hy sê. Wat het geword van net normale koffie? Wat het geword van die wêreld? We've gone soft. Wat is dit? Wat gaan hier aan? Hy moet nog geroer word. Jy judge 'n boek baie vinnig. Jy het gesê ek moet kies vir jou. Sy het gekies vir haarself twee keer. Ek kan jou beloof op. Hy ding gaan nie gedrink word nie. Daar gaan nog gevra word, taba. Hulle wil hom take away vat. Dan stap ons seker 10 meter hier in die straat af, dan word daai ding in 'n drom gegooi. Dit is maar gewoonlik hoe dit werk, jong. Dit is maar unfortunate hoe dit is, maar the game is the. Okay, so cake absolutely demolished. Niemand wil aan daai ding raak nie. Unfortunately, nobody is interested in this. Ja. Nee, wat? Gooi weg. Gooi weg. Jy kan maar heeltemal, jy kan dit vat. Jy kan hom weggooi in die drom. Ek sien boutique. Straat af, man. Ek sien gemakliks van die straat af. Hy Thai food stalls. Daai lyk nou vir jou nice. Thai green curry. Ja, maar is malatang, ek dink. Hier is nog 'n koffieplek. Hier is ons pizzas en goedjies. Ek wil op bo sit. Wat op dese aarde is die? Nee, ek is seker. Die duurste plek wat ek nog gesien het. Asseblief moenie aan die goed raak nie. So hier is ons handsakke en speelgoedjies en dingetjies hier binne. Die plek is nou vir jou verskriklik duur. Ek vra vir altyd net mooi om nie aan die goed te raak nie. Dis 'n glad se hele restaurant hier bo. O, oh, is mooi, né? Hier handsakke gesien. Oh, wow. Oh, wow. Mini Kelly. Oh wow. Soos ek nou gesê het, dit is 'n bietjie rof hier binne. Baie, baie, baie rof. Die video's gaan ook rof wees, want Hans sit in Engels en Hans sit in Afrikaans. Die lyk eintlik nie te bad, weet jy. Ah, nee, hy val nie so hard nie. So is dalk nou nie so cool en kwaai soos Thailand 7-Eleven en al daai dinge nie, maar ek kan vir jou beloof hy doen die job. Ek kan vir jou definitief beloof dat wat ook al jy soek, kan jy kry hierso. Nou nie samosas en sulke dinge nie, maar ja, ons sal hom maar vat. 1991. Begin nou reën wat nie ideaal is nie, maar ek wil net gou vinnig wys. Die stigma is mos maar nou groot hierso, dat die mense mos nou die honde chow en sulke goeters doen, maar kyk net gou vinnig die pet cafe plekkie wat hier is. Hallo. Hi. Hello. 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 Oh, ja. Hello. Hello. Oh, kyk hulle doekies aan. Hulle bly die doekies aan. Ha? Hulle doekies aan. Kyk hier jou kleine babatjie. Kleine babatjie, hallo. Is 'n kleine babatjie. Oh, hallo. Jou babatjie het 'n doekie aan. Hallo julle. Hallo. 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 Agter jou, hè? Hallo. Hallo. Oeh, maar dit kyk iets soos doekies en alles. Is doekies en alles vir hulle, man. Kyk die kleine gesiggie. Hallo. Hallo. Ja. Kom nou, ons stuur weer. Okay. Al die aandag op jou. Al die Hallo. aandag op jou. Al die aandag. Hallo. So die mense sê altyd ja, hulle eet hom en hulle gooi rooi met die honde en die diere hierso. Hulle hanteer die diere beter as die mense hierso. Hulle is verskriklik lief vir hulle diere. Nou 'n plekkie soos daai is baie algemeen. Is nie iets wat vreemd is nie en daar's honderde duisende van die plekke en dan is dit basies 'n koffiewinkel, is 'n pet shop, is 'n vet, dit is 'n grooming place, alles. So ja, dis actually baie nice. Ek dink ons gaan nou volgende dalk mall toe gaan. Ons gaan 'n skoetertjie try kry. Kamera is ongelukkig net 'n bietjie aan die papperige kant. Maar ons gaan maar nou kyk. Ek weet nie, gelukkig kan my vrou net vir alles betaal met haar foon. Al is die ene dalk nou pap. Soos sy nou, mode of transport, die gaan ons nou. Die geel gevaar, sê hulle. So ons het maar nou besluit om nou maar 'n skoeter te vat. Ongelukkig begin dit nou reën. So ons gaan kyk as ons na 'n mall toe kan gaan of iets kan gaan doen wat binne huis is. Okay, so my vrou wil nie in die reën skoeter nie. Alhoewel ek dink ek is 'n uitstekende bestuurder van die skoeter. Nee. Ek dink ek is beslis uitstekend. En die kamera skoonmaak. So sy het nou die inisiatief geneem. Mens noem dit inisiatief. Sy het inisiatief geneem en sy het 'n Didi taxi gekry vir ons. Want daar staan exquisite sodas. Exquisite sodas. 'n Diddy As jy soda, nou Dr. Mom Pepper- talk, mom talk and dad talk. Jy neem net my. Ja, daai nuwe season van Vanderpump Villa was uitstekend, by the way. Vir die wat weet waarvan ek praat. Was jy net terug Afrikaans toe? But yeah, I think the new season of Ah, Vanderpump Villa, especially with the end with Marciano and what's her name again? Ashley? Hannah. Hannah receiving a DM from Jordan. Okay, maar we moet dit nou nie Interesting. spoil vir die mense nie. Ja, sorry, ek wil dit nou nie spoil nie, maar geniet julle hom. Nie dat enige iemand wat die video kyk weet waarvan ek praat nie. As jy weet waarvan ek praat en jy verstaan wat ek nou vir jou sê in Afrikaans en jy weet waaroor ek nou gepraat het, Of 'n vrou. Dan het jy heel moontlik 'n vrou of 'n meisie wat die goeters kyk en dan tweedens, jy is ook invested, moenie lieg nie, en dan derdens, drop 'n comment as jy dit gemaak het tot die en jy weet waarvan ek praat, dan sê jy vir my, wat dink jy daarvan? 10后，右转街道尾号0829的城东广场送该乘客。为了保障车。啊，谢谢，拜拜。Pas op net die skoetertjie. Ja, ons kan sommer, hier is line 1. Wow. Happy Miniso. Daar's haar wiwi. Burger King Chicken Burger. So ons het dit nou gemaak tot by die mall. Dit reën nou ongelukkig baie hard. So ons weet nie wat als hier aangaan by die mall nie. Ons was al 'n paar keer hierso. Dit is maar net 'n bietjie moeilik om jouself te navigate, want dit is soos 4, 5, 6 vloere en dit is net massive. Dit is overwhelming. Dankie. It is massive. Dit is net so overwhelming. Mens weet nie eers waar om te begin by die plekkie. Dit is massief. Yes, X van 'n Labubu. Dit is Oh my word, dis lekker en dis die OG collection. Ja. Weet bietjie moeilik is om te kry. Eerlik te wees, ek weet eers as mens mag afneem in die malls in die publiekie, maar sover my kennis strek is dit nie 'n groot issue nie. Wow. Happy Miniso. Wow. Oh, thank you. Yes. Oh, thank you. You too. Yes. Ja, mense is baie famous hier so in die land, ongelukkig nou. Stop hulle mense so nou en dan, hulle wil bietjie gesels en bietjie kommunikeer en hulle Engels uittry. Eintlik baie vriendelik. Julle sal sien, dis 'n baie wholesome country die is regtig, sorry. Dis 'n baie wholesome country. Check this filthy. Ek sien jou. Wat 'n plan. In die mall. Met die malls het ons nou al gesien dat elke vloer het sy eie spesifieke tema. Die eerste vloer sal dalk so nou en dan, ek weet nie, so takeaway plekkies wees en fast food restaurante en sulke dinge. Tweede vloer sal gewoonlik klere wees, sportklere wees. Derde vloer sal gewoonlik designer dinge wees. Die ander vloer sal dalk net klere, daar is 'n klere speelplekkie daarso, sal net kinders goedjies wees en kindersklere en speelgoed dingetjies. So elke level het sy eie designated area. Okay, so ons het nou 'n plek gekry om te eet. 'n Thai plek. Ek weet nie wat hulle verkoop nie, maar jy moet sien, dit is 'n pragtige restaurant. Okay, so waarvoor ons gegaan het, dit staan nou als ongelukkig in Chinees, maar ons het gegaan vir 'n curry, 'n broodjie, wat se veggies? Oh, maar kan onthou nie. Ek kan nie eers onthou nie. Eggplant. Eggplant en ek dink 'n sappie en ek weet nie wat is die nie, is complimentary, Dit is is verniet. So, het die eerste een nou aangekom, is 'n aubergine eggplant van 'n aard, ek is nie 100% seker nie. Broodjie is lekker. Maar jy kan sien hy's number 1 en dan kry jy so 'n broodjie saam met hom by. So dan kom hy nou so in 'n oulike dingetjie. Sal sien die vlammetjie gooi daaronder. Lekker Thai green currytjie. So ja, die is glad nie te bad. Hier is net nie rys by nie. Stap set oor die rys. Thai green curry. Jy Wanneer moet hom in jou bakkie steek. wanneer laas? Dit lyk vuurwarm. Hy doen nou. Oh. Always the one. Always delicious. Oh. Always lekker. Ah, so Dis ja. Nou, die rys is hier. Sê daar is hy nou klaar. Als opgeëet hier, maar daar gaan ons. So ons het hom nou klaar uitgesweet. Hy was nou heerlik. Ons het so 120 RMB betaal. Weer eens, soos ek sê, jy maal hom net met 2.4, 2.5 daar rond. Ons het eintlik 2, 3 bakkies wat ons terugvat huis toe. Ek weet, mense weet nooit met die porsie sizes hier en die koeldranke. Jy weet nooit hoe groot die goed is nie. So en vat altyd gang kos huis toe, maar in elk geval, ons is nou klaar hierso. Ons het gesien dat hier 'n metrostasie oorkant die mall sit, so ons gaan net die metro net gebruik. Waar? Ground floor. Nee, maar ons was op die ground floor, ons moet een nog afgaan. Enetjie onder DQ dalk. Soos ek gesê het, ons is nou net besig om te mors nou. Weet nie eintlik regtig wat nou aangaan nie. Hoe groot is die duwe? Of verbeel ek myself? Dit lyk vir my verskriklik groot. Ek dink dit is 'n duifie. Dit is 'n duif. Dit is groot, dis chunky. In elk geval, hier is ons nou buite die mall. Ons is nou net klaar. Ons gaan die metrootjie nou hier voorvang. En ja, gaan ons maar huis toe gaan. Ons is nie seker waar ons is nie. Charity Museum, Bobby. Charity Museum. Ons gaan maar nou kyk waar ons opeindig. Hoe het jy die kos deur die security check gesit? Ah, Vader. Sal mamma moet kyk. Ons moet die ene vat, ja. Tot by net daar, soos 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 tot 10 trippies, wat nog ons 'n bietjie baie is, maar dis nie die einde nie, sal ek sê. En hier is baie mense. Is baie mense. Mense agter. Kokkie, wat sê Els? Baie moeg. Baie moeg. Ek stem in 100% saam. Okay, so daar is ons nou vir die dag. As jy het so lank deurgemaak het deur die video, asseblief subscribe also, like, follow, share. Doen al daai dinge. Jy hoef nie QR codes en sulke goeders te scan nie. Druk maar net like of share of subscribe. Hulle noem hom subscribe op YouTube. Comment daar soms sê as ons weer so iets moet doen. Ek weet nie, ek dink dit gaan eers 2027 Augustus maand gaan die video eers upload word. En ek weet nie hoe lank ek gaan vat om al die goed te edit nie. So asseblief, ek ken nog net van TikTok en Instagram en hy short form content, maar ja, please like, follow, subscribe, al die nice dinge. Totsiens.